Goedemorgen, baie welkom bij vanochtendse boodskap. Mag jij tijdens ons saamwees een stuk van Godse liefde en sy genade in oorvloed beleef. Ons kom dan vanochtend ook so aan die einde van ons Pinksterreeks. Die Heilige Geest doen wat en ons gaan zien hoe die Heilige Geest elkeen van ons roep en stuur dier sy krag. Ek wil jy moet vir 'n oomblik denk aan een plek of een situasie waar jij uitgesluit gevoel het, maar jy pas nie lekker in nie. Dalk was dit as gevolg van taal of kultuur. Dalk was dit een situasie by die school, by die werk, dalk het jy oor see gereis, en was dit net vreemd om in een ander kultuur, in een ander land, jouself te bevind. Die tweede vraag is, wat het daardie situasie verander? Wat het gemaak dat jy ingesluit begin voel het? Was het dalk dat jy die kultuur aangeleer het? Dalk het jy die taal aangeleer? Of was dit dat iemand in jou taal met jou begin praat het? Wat jy verstaan het? En toe jy dit aanhoor, toe jy soos, maar ek is thuis. Daar is een stuk rus en gemakkelijkheid van thuiskom wanneer jy iets in jou moedertaal hoor. En ons lees iets vanochtend, iets daarvan raak in ons skrifgedeelte. Ek wil hê jy moet die audio of die video hier vir 'n oomblik pause. En eers Handelinge 2 vers 1 tot 13 gaan lees. Nou dat jy klaar gelees het, kom ons gesels oor wat jy raak gelees het. Jy sou gesien het in die eerste vers staan dat die disippels weer by mekaar was en hierdie ronde vir die Pinksterfees. Ons kom ook achter 'n paar verse later dat in Jerusalem was daar een magdom verskillende kulture en volke wat daar gewoon het. Maar die focus is nie nou op die kulture nie, maar dit gaan oor die gebeurtenis, waar God sy Heilige Gees uitgestort het oor die disippels. En ons lees specifiek van die gesuis van die wind wat die vertrek geval het, en dat daar iets soos tonge vuur bo elke disippel stilgestaan het. Dit simboliseer iets van Godse suiwerende teenwoordigheid. En dan lees ons dat die Gees, die disippels, elk een spesifieke taal gegee het, waarmee hulle begin praat het. Ons moet mooi verstaan, hierdie taal wat die Gees vir die disippels gegee het, is nie dieselfde wat ons van lees in 1 Korintiërs 12 en 14 nie. Hierdie is 'n moedertaal, 'n spreektaal, sodat ander mense kan hoor wat die disippels sê. Wat duidelik uit hierdie gedeelte uitstaan, is nogals nie die aanhoor van die goeie nuus nie, maar juis dat die goeie nuus vertel word. En daarom het die Gees die disippels bekragtig met 'n aardse taal, sodat hulle die evangelie met ander mense kan deel. En dan sien ons die wonder waar die mense wat nie in die vertrek was nie. Hoor hoe praat die disippels en dan maak iemand die opmerking, maar is hulle allemaal dan nie Galdeërs nie? Van dieselfde kultuur, so in die persoon se gedagtes moet hulle mos nie ander tale nou kan praat nie. Maar dis wat die Gees hier vir hulle doen, is om deure oop te maak sodat die evangelie wêreldwyd versprei kan word. Terug by wat ek aan die begin vir jou gevra het, wat maak dat jy ewe skielik ingesluit voel? Wanneer iemand met jou in jou moedertaal praat, dis wanneer jy thuis voel en wanneer jy op jou gemak is, want jy kan jouself uitdruk in woorde wat jy self verstaan. Sien, wanneer daar met mens gekommunikeer word op 'n taal wat hulle verstaan, maar nie noodwendig hulle primêre moedertaal is nie, dan gaan hulle jou kan verstaan. Maar eers wanneer jy op 'n moedertaal vlak, 'n taal wat hulle eerste taal is, begin kommunikeer en praat, want dis hulle leeftaal, dan verander dit en dan kan 'n mens behoeftes raak sien wat mens het. En dis wat in hierdie gedeelte gebeur. Ons sien die Gees laat nie op homself wag toe hy uitgestort is nie. Dadelik het die disippels die goeie nuus met die mense rondom hulle kon vertel. En die belangrike is om raak te sien dat God teenwoordig is en betrokke is by mense, om hulle toe te rus en te besef, maar God
sluit allemaal in. God wil hê allemaal moet deel wees van sy familie. En die krag van die Heilige Gees is vir allemaal beskikbaar wat in hom glo. En die goeie ding is dat die nuus wat die disippels aan die mense rondom hulle vertel het, is dit wat Jesus se lewe op aarde was. Dit wat hy gedoen het, dit wat hy vertel het, is vir hulle ook bedoel. Dit wil sê dat Jesus se dood ook vir hulle was. Daardie genade en die hoop wat God bied, ook vir hulle was. Dat Jesus se kruisiging en opstanding ook vir hulle was. Want dit gee 'n stuk hoop vir die toekoms. Met dit gesê, kom ons achter dat toe die disippels begin om die goeie nuus met mense te vertel, was het letterlijk nie uit hulle eie krag en mag nie, maar deur die krag en die werking van die Heilige Gees. God het hulle in staat gestel, deur sy Gees, om dit met ander mense te deel, sodat hulle nie meer 'n inklusiewe groepie disippels is nie. Dat het nie meer net 'n groepie van 12 is wat weet waaroor die goeie nuus gaan nie, maar dat meer en meer mense moet verstaan en besef, sodat hulle kan glo in wie God is. Dis nogals menslik van ons om rondom ons te kyk na die plekke waar ons voel ons pas in en plekke waar ons voel ons pas nie in nie, want die kultuur of die taal is anders. En dan vermy ons sulke plekke of situasies. Die ander ding is, ons is geneig om na ons hulpbronne te kyk. Die tyd en energie en kennis wat ons het en die liefde en die omgee vir mense rondom ons. En dan te oorweeg waar ons dit wil spandeer. Maar wat ons in hierdie gedeelte moet raak sien, is dat die Gees die disippels juist toegerus het met wat hulle nodig het om vir die vreemdelinge rondom hulle die goeie nuus te kan deel. Sien, as dit nie vir die disippels was wat op Pinksterdag die goeie nuus met mense gedeel het nie, sou ons waarskynlik nie vandag die goeie nuus gehoor of geweet het nie. Dan sou ons nie in 'n verhouding met God gestaan het nie. Dis gaan oor Jesus wat vir almal is. Hy is nie 'n eksklusiewe persoon wat net vir 'n sekere groepie mense op 'n sekere tyd en op 'n sekere plek is nie. Maar Jesus is vir almal en God is vir almal. En daarom is dit so nodig dat dit wêreldwyd moet versprei. En daarom is die disippels die eerstes om daardie groot opdrag, die evangelie, aan ander mense te vertel. Dit beteken, ons het ook 'n verantwoordelikheid om hierdie goeie nuus wat ons van gehoor het, met mense rondom ons te deel. Elkeen van ons het spesifieke gawes en talente van God af ontvang. En dis juist soms in situasies waar ons voel ons pas nie in nie, waar God jou juist die meeste wil gebruik. Want ons kom agter God werk op ongewone maniere om seker te maak die evangelie bereik almal. Dalk is dit tyd om geduldig te raak, om te sien wat God vir jou in die toekoms wil wys. Dalk moet jy leerbaar wees om in situasies waar jy voel jy pas nie lekker in nie as gevolg van kultuur en taal, dalk om 'n nuwe taal aan te leer of 'n kultuur sodat jy op daardie spesifieke plek die goeie nuus met die mense rondom jou te kan deel. Want wanneer ons die goeie nuus aan ander deel, dan is ons besig om God te verheerlik, saam met medegelowiges, want hy is tog koning van die konings. En wanneer ons wonder, maar wat is God besig om met ons te doen, en hoe rus hy ons toe, dan gaan dit van ons vra om vir 'n oomblik stil te word, om in die skrif te gaan lees wat God vir ons wil sê, en om rustig te raak om te hoor wat hy vir ons wil sê. Soms moet ons net gaan sit en wees en sê, God, ons is hier. Ek luister. En dan moet ons gedagtes net vir 'n oomblik laat stil raak
sodat ons kan fokus op die tyd wat ons saam met God spandeer in sy woord. Dis moeilik om vandag met die pandemie en lockdown level 4 te voel, maar ek kan uitreik na die mense rondom my. Dis juist waar ons kreatief moet begin dink, hoe ons mense bereik om die goeie nuus juist met mense te deel. Elkeen van ons is op ons fone heel dag en aldag besig met social media. Van Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat en WhatsApp. En daar is nog een hele ander klomp. Waar jy deur 'n SMS of 'n foto of 'n prentjie iemand kan bemoedig. Iemand kan bystaan wat dalk moedeloos is. Een gebed doen vir iemand wat jy weet die Here sit daardie persoon op jou hart. Dis hoe jy kan uitreik om die nuus van wat Jesus gedoen het met ander mense te deel. Soos wat die disippels deur die Gees geroep en gestuur is, word ons ook geroep en gestuur om in vandagse tyd 'n verskil te maak. Mag jy in die week wat voorlê geleenthede raak sien waar jy kan uitreik na mense, waar jy soms voel jy pas nie lekker in nie, maar dat jy die kultuur sal aanleer of 'n taal sal aanleer, sodat jy 'n spesifieke persoon kan aanspreek en sê, maar weet jy, Jesus het jou lief en sien raak wat hy vir jou gedoen het. Mag jy 'n geseënde week verder hê. Amen. Kom ons bid saam. Liewe Here, ek wil vir u kom dankie sê vir hierdie gebeurtenis wat die disippels gevul is met die Gees om die goeie nuus met almal te deel. Here, ek wil kom bid en vra dat u saam met elkeen wat na hierdie boodskap vanoggend sal luister, dat hulle kan besef dat as gevolg van daardie een gebeurtenis, dat ons die goeie nuus ook in ons taal kan hoor. En kan besef dat u werklik waar almal wil insluit in die familie. En terselfde tyd wil ek ook sommer bid en vra dat u ons sal bewus maak waar ons ook die goeie nuus, die waarheid van dit wat u vir ons gedoen het, met ander mense kan deel. Help ons om mense te bemoedig, om hoop te gee vir mense wat dalk hopeloos en mismoedig voel. Here, U ken ons beter as wat ons self ons ken, en U weet wat ons nodig het. Wilkom bid en vra, dat te midde van hierdie uitdagings wat ons op die oomblik beleef, met lockdown en die pandemie, ag en sommer net die dinge wat op die nuus gebeur, wat ons negatief maak. Wilkom bid en vra, dat U ons sal help om anders te kyk, om liefde uit te leef na ons medemens, om so ook op 'n persoonlike vlak met mense te praat en te werk, dat hulle kan besef dat U hulle ook lief het. Ek wil kom bid en vra dat U ons in hierdie week sal seën en beskerm daar waar ons onsself bevind. Ons bid dit nie uit verdienste nie, maar alleen uit genade. In Jesus naam alleen. Amen. Net so 'n paar afkondigings. Die eerste is baie dankie vir julle voortgesette bydraes en ondersteuning in hierdie tyd. Ons waardeer dit opreg. Die kerk se bankpos onder julle volg aan die einde van hierdie video. Dan, ons weet almal dat die president vanaand weer gesels, so ons wag in spanning om te sien wat gebeur met kerkbywoning. Ons sal julle op hoogte hou via WhatsApp of op Facebook. Maak asseblief gebruik daarvan en ja, wees op die uitkyk vir wanneer ons in die kerk by mekaar kan kom. Dan, as dit vandag of in die week jou verjaarsdag is, mag die Here jou ryklik seën in 'n nuwe lewensjaar en mag jou geliefdes jou uit jou sokkies uit bederf. En dan ook belangrik, maar nie die minste nie, sou jy dalk met my
of met Marlies wou gesels, is jullie meer as welkom om ons te kontak. Die telefoonnommers is aan die einde van hierdie video. Ontvang nou die seën. Die Here sal jullie sien en jullie beskerm. Die Here sal tot jullie redding verskyn en jullie genadig wees. Die Here sal jullie gebede verhoor en aan jullie vrede gee. Amen. Geseënde week verder.